episode 2 van Select Fishing se DVD-reeks. Soos julle al seker gesien het hier met die inleiding, ons is hier by Kommando Drif Hengeloord, is so diskant Botawil. Nou, Kommando Drif is 'n lekker plek, jy kan hierso jou vrou saambring, jou kinders, oupas en oumas. Die plek is so privaat, as jy regtig wil, kan jy tot jou buurman sy vrou saambring. So, ek is hier vandag, in my gevoel, persoonlik, ek dink op hierdie tans Suid-Afrika se beste hengelaar wat ons het. 'N baie nederige mens, een man met 'n goeie hart en altyd bereid om te help. Jy weet, ek staan met die gesegde om te sê dat as 'n hengelaar nederig bly en sy kennis en raad deel met iemand anderste, gaan hy net bo almal uitstyg. En dit regtig kan men sien met jou, Jan, nee. Jan Tolmey. Dankie Roan, dankie, is 'n voorreg om saam met jou te kan kom hengel. En dit is my eerste keer wat ek hier is, so ek is tamelijk lekker opgewonde. So ja, kom ons kry die lyne. Ons gaan. Ek het, soos ek sê, ek het nou Kommando Drif gekies vir twee redes. Die eerste rede, die laaste tyd kom hier regtig baie mooi vis uit. Dis goed om te hoor. En toe ons hierdie DVD-reeks van ons begin het, was het met die doel om ons lokale damme te hengel. So, jy weet, die ons kliënte wat by die winkel inkom en so natuurlijk aan. Om vir hulle bietjie ietsie terug te gee, dit was maar waaroor het gegaan het. En dit is ook om ons Kommando Drif doen, maar ons is op hierdie stadium baie geseend met die winkel en ons is bevoorreg, ons groei teen 'n enorme spoed. Ons dipreeks en flouteereeks is al daar in jou hometown. Volgende week gaan het Gauteng en Mpumalanga toe en dan sal ons in die plekke ook nou weer gaan. En die tweede rede is, die van julle wat vir Jan ken, hy kan 'n stok buig. Hy gooi die ding op 'n afstand wat ek nie eens op vakansie gaan nie. So, as jy teen hom hengel of saam met hom hengel, dan probeer jy al jou voordele bietjie van jou af wegneem, jy verstaan. So, ek verstaan. Ons moet alles draai om bietjie iets te doen. So, Jan het vir ons K8 gegee om te hengel. Dis waar. Ja, dis eintlik 'n lekker plek hier by Kommando Drif. So ek dink wat ons gaan doen, ons gaan af, ons slaan so lank op, skry die stokke in die water en dan gesels ons weer met die mense. Okay, pentrekking is gedoen, K8. K8, dan sien julle daaronder. Eerste eenetjie vir die oggend. Ek het nou maar net, ek gaan nou vir julle wys wat het ek gedoen. Ek het nou maar net onthou wat het ek laas gedoen toe ek hier was. En ek het dadelik met dit begin. Dis nou nie die grootste vis wat daar is nie. Maar dis die eerste een en dan sê hy vis is 'n vis. Ys is gebreek. Weet, Janne man wag nog vir syne. So kom ons gaan skep hom gou-gou. En dan wys ek vir julle wat het ons gedoen. Boor daai lyn van jou. Ja, nou net sien hierso, want maar hier op die wal bly, want ons sink. Dis die kwart. Oor 'n vierkarp loop. Roan het 'n pragtige vis nou net gevang. Kry ek daarmee geleentheid. Ook kort stokkie gegooi, want vanoggend toe ons hier aankom was hier baie aktiwiteite. En weer eens gooi maar net die goed wat jy in vertroue het en jy sal vis vang. Yes, hoorie. Hierdie trek is so vas. Maar jy erd my. Hierdie vier bly maar net.
Hoe is hier, Roan? Is hier die grootste nie, maar hy lyk en ruik soos 'n vis, ek neem aan as 'n vis. Dis al wat tel, hy is dan gebreek en dan van daar af kan dit net beter gaan. Zo moet je niet op voortraction ingesit en dan gaan je vast sit. Je moet weet, ek is een beetje zwaarder. So ek sink so beetje dieper. Een beetje meer. Mooi jen. Die ding van hierdie rivierkarpe, hulle is toe lekker. Kan ek hier uitkom? As hy julle, ons het nou net hierheen gekry, ek eerste en toe Jan na, twee lekker karpe. Ja, ek sal dink hulle is boeties. Jan, ek dink my maag nie, maar my vis is bietjie groter as jou. As hy, ek dink ons gaan vir julle gaan hierdie terugsit en dan gaan ons vir julle wys wat het ons gedoen om hierdie twee mooie visse te vang. Sy. As hy julle, gou vir julle wys hoe ek daai karpie geflous. Ek hengel nie baie ver nie, ek hengel met my 10 voet. So julle sal sien, ek het my voer lekker sag gemaak. En ek maak hom eintlik nog 'n bietjie sagter. Stel altyd voor vir die mense as hulle 'n bolle opsit, maak jy as jou bol lekker in jou hand, die grootte wat jy hom wil hê, moenie te groot gaan as jy nie gemaklik is daarmee nie. Brei hom op die skag, druk hom op die sinker en dan vorm jy hom net vir jou wat vir jou gaan werk. Ek is baie lief vir 'n traandruppel. Soos daar is my bolletjie. En dan al wat ek gedoen het, is ek die twin series vampire float bo gesit. So julle kan sien daar, vampire float van twin series. Sit hom bo. En dan wat ek doen is, ek sit hom die punt aan die onderste hoekie. Natuurlik, ek sal 'n vis in die bad vang. A legend soft floatie. En nie regtig tyd gekry die week en om deeg te bou nie, so ek het sommer Legends se chubby dough wat ek as 'n backing daar saam met die float sit. En natuurlik ken die Vaalrivier, ek hengel baie daar by Christiana se gedeelte en ek het nogal baie sukses met Turbo Pine en BC Bass. Ek het nou net BC Bass nie, ek het nou net Bass V2 wat ek hier sommer net so lekker streepie van opsit. Dan klein streepie, maar jy sal sien ek vryf hom net met die duim dat hy sommer so reg oor die hele bol gaan. En natuurlik Turbo Pine. Hulle werk natuurlik aansienlik makliker as jy spruitkops of lotion pumps opsit. Maar daai is genoeg en dan gooi ek hom op so 55 meter. Sy. Soos julle sien, ek het 'n heel krappie hier op
En gewoonlik is ek baie lief om eers vir die vis bietjie lyn te gee soos daai. En as ek sien as hy begin spoed optel, dan weet ek is nou sulke tyd. En dan ek is nie bang om 'n ding te rol en te slaan nie. Is nie die grootste eenetjie nie. Maar gelukkig ons gebruik groot hoeke, so as hy lyn gevat het, sal hy bly. Hatta, daar kom hy nou agter, hy's gehak. Toe ons hier gekom het, het ek die babers gesien draai, dadelik my 12 voet stok gevat en 'n krap gegooi. Ek gaan nou vir julle wys hoe ek die krap gehak het. En ja, ek moet sê, baie stories gehoor van Commando Drift en hy is definitief nie besig om te leer te stel, om ons te leer, te leer te stel nie. Baie stories gehoor van Commando Drift en ek moet sê, hy stel nie te leer nie. Hierdie oukie gaan sommer 'n vuur af. Hulle moet nou net groter raak as hierdie. Nee. Ek wil nou nie vir jou bederf as ons daar op die video jou moet red nie, Roan. En as dit ding hierso? Hierdie is 'n visvang video, nie 'n rescue. Rescue video. Ja, gewoon ek het langer om 'n lekker tjoepie gaan dryf. Ta. Daar loop 'n ding aan oorkant. Een ding wat lekker van die rivier is, maak jy gesaak hoe groot klein jy hulle fight hoor. Ja, ek is nog geplant hier, ek gaan hom nou maar hiernatoe moet bring. Ek gaan hom vir jou bring. En dan gaan ons tientjie in die bakkie moet kry. Jy moet uitsleep. Kom leader. Oh, hier is een kip gehaak. Right. Hang je hierin en dan kan ik uitkom. Daar is julle, prachtig, valrivier babbertjie. Hierdie netjie is nog klein, ek wil graag sy ma of sy oma vang. Dankie vir die voorreg. Daar is julle, ek wil gou vir julle wys, Jan het nou vir julle gewys, het hy sy karpie gevang, ek wil graag vir julle wys wat ek gedoen. En ek wil net eers voordat ek vir julle wys, net wys die kaliber van die hengelaar wat Jan is. Dit is nou sy heel eerste keer wat hy hier is. Ons het nie met mekaar gepraat oor wat se aas ons gaan gebruik nie, soos wat ek vir julle genoem het. Ek het begin met wat vir my voorheen hier gewerk het, en op die einde van die dag was het precies dieselfde kombinasie. So dit wil vir jou sê, die man verstaan hengel. So ek wil nie vir julle wys, ek het in die onderkant,
het ek 'n vampire fluitie met 'n lekker grove deegie gesit, wat ek gaan terughaak in die bal. En dan aan die bokant het ek net 'n springworm ingesit. Ek sit hom al met die naald in, dit is maar net baie makliker. Soms werk hy mooi saam en soms is maar 'n bietjie gesukkel. Hey. So ek het hom net so gemaak en ek druk al toe terug in die bal. Laat hy nou so vertoon. En dan wat ek gedoen het, ek het net so 'n spuitjie chop chop gespuit. En dan net so klein bietjie sniper. Wat jy doen is, die bene is afgebreek, jy breek die kop af, daar is hy. Dan al wat ek doen is, ek is baie lief om hom net in die helfte te deel. Hier is nou 'n klein krappie, so ek gaan hom net in vier deel. Daar is soos hy, waar sy beentjies was, so al wat ek doen is, ek sny hom precies daar in die helfte. En dan het ek sulke ringetjies, hulle noem het eintlik krapringetjies. Alright, ons sny hierdie netjie ook in die helfte. So dan wat ek doen is, ek het my krapstroppie, baie die selle as wat die lewendige krapstorie was. So ek sal altyd vat, daar is drie gaaikies, ek sal die middelste gaaikie vat en hom net deursit. En ek sal so twee ringetjies op hom sit. So maak, skuif ek hy netjie gewoonlik so oog as moontlik. My glyhoekie, vat ek 'n krapringetjie, 1, 2 en nou hier kom die geheim. Is daar waar ek die eerste ringetjie gehaak het. Nou sal julle sien, daar is twee gaaikies daar. En dan vat ek hierdie glyhoekie en ek sit vir hom binne in daai gaaikie in. En kyk net hoe mooi trots staan daai hoeke nou. So hierso is nog 'n bietjie plek, so ek gaan nog 'n ringetjie of twee bysit. Ek wil 'n groot baber vang. Groot aase vang groot vis sê hulle. Ons gaan dit betoets vandag. En ons sit daai hoekie op en dan natuurlik wat vir my altyd baie goed werk. Daai gefriesde krap, so goedjies gaan ons nie mors nie. Ons vat hom so, en dan sny ons hom net hier, boek aan die oogies deur. Daar is hy, so ons wil al daai goedjies behou. Dis waar die juice en die lok is. En ek sal hom daar boop sit, my ghost cotton vat. Om mooi so neerlee, as julle kan sien daar. Oekie is mooi trots, vat die oekie op hom en ek draai net die wat sy naam vas, saam met die ringetjies, net hier loskry. Soos ek sê, ek draai letterlik net die gefriesde binnengoedjies en die sop. Draai ek net vas, ek draai nie regtig veel aan die ringetjies hier, die ringetjies is lekker stewig en die belangrikste altyd is, maak 100% seker dat as jy klaar is, dat jy hoeke mooi trots is, want as hy baber optel, wil jy hom nie mis nie, vooral as jy kompeterend hengel, wil jy so vinnig hy baber vang as moontlik om die volgende nou weer daarna te vang, en soos ek vir julle gesê het, daar kan julle sien, onderste hoekie, mooi trots, boonste hoekie trots, as hy baber hom optel, kan jy hom maar slaan. As hy, gaan vir julle wys, gaan hierdie ouetjie gooi, ek het gooi hom so in die middel van vier. As hy, ons laat sommer gauw eie visstok slaan. Ek het nou al drie buite gehad op hierdie ene. Ek het hierdie ene geland saam met Roan. Die ander een was sommer 'n klein visie wat ek geboelie het. Hy het net hier vooraf gekom. En hierdie voel weer soos 'n beter vis.
Voor Juan sê hy raak achter. Lekker tempo engel bij die Vaalrivier. Pas op, bro. Hy wil riet op. Hy wil riet op. Klein tjarpie. Beklei soos 'n grootte. Klei soos 'n grootte. Sien, hy is geboeksak. Ja. Dis hoekom hy so lekker lyn gevat het. Wat daar na jou toe. Daar sy op die onderste hoekie. Kom ons as 'n steegje met die net. Ek vang jou. Nee, nee. Ja, ja, ek sal uitkom. Ek is los. Okay. Ja. My vis loop en dan sit hy sy stok hier teen myne en nou kan ek nie my vis vang nie. Dankie Janne man. It's good luck. It's a good luck. Ek sit al twee jou stokkie hier nie. En nou kan ek ook bietjie vis vang. Hierdie is weer op dieselfde kombinasie. En daar klim hy af. Dit gebeur ook. Dit is deel van visvang. Ek dink is Jan se skuld omdat hy sy stok so lank op myne gehad het. So ek gee hom maar vir myself. Jan, ek is nou nie meer so ver agter die hoor. Daai gee ek vir myself, jy het my bevoeter daar. Hulle moet ook weet. Een ding wat lekker is van hierdie riviervis, hulle beklei van die begin tot die einde. Tata, daar gaat nog een stok. Roantjie, ek sal omskep gaan, vang jy daarin. Ja, ek dink hy is een mooi ran. Een wat ingehaak is. Ja, hy is een mooi ran. Ek het een gym sessie ook hier vandag. Doen bene. Is hy stok van Roan het nou nog hier opgehardloop hier. So nee, dit is nou lekker hier so. Hoe sê ek altyd? Chaos. Chaos. Ek wil nie my verstoutie, maar ek dink altoe sy stokkie loop. Oh, is lekker. Dis lekker. Man doe drif. Ook gelijk. Sou hierdie ookie skep. Oeh. Hy hangs by die klip. Ek sien hom. Haai jou stok.
Hy het hom uitgeklip, weet. Hè? Ah, is hy nou uit? Ah, is 'n mooi vis. Dan sê julle, ja, die belangrijkste ding van hier is, die vis is nou nabij, so moet nie oor haar stak raak hier. Bly kalm. Hier is so want hierdie gaan so in toe. Ek weet ons herhaal onsself so, maar regtig die rivierkarpe is maar net is anders as 'n damkarpie het hy. Hy beklein het. Voel of hy so 4-6 Hammerrock engine in sy stert het. Ek het gedink ek het 'n klein babertjie, maar hy begin al hoe groter. Al hoe groter word. Vis moet geëervol, ek doe nie splits. Heita! My ander stok het ook al gehardloop, maar ek het ongekap. En dan gaan hier is een paar drie te ek, as jy net een trapje verder gee as wat ek nou gee he, dan, so, dan is dit so. Hierdie ook hier nou al lekker getrek, my net sodra raai pens hy modder vang aan dan gat hy weer. Hey. Nou nou myself over hierdie nou hierdie ookie kan maar onder water gaan, he. Jy kan. Ai, dit bly daar maar lekker. Visvang op 'n donderdag. Visvang op 'n donderdag, wat is beter as dit? Visvang op 'n maandag. Visvang op 'n maandag. Een ding wat lekker is, ek hengel met hierdie 9 pond traline. En ek het nou al baie vis met hom gevang, so ek weet. Ek kan hom al een bietjie harder trek as. Ah, hier kom hy nou. Oeh, dis 'n mooi vis. Is daar hom op die leader, so hy kan 'n bietjie boelie. Ja. Ah, hierdie vis wil net die draai nie. Hy my kans gee ek. Ja, ja. Kan jy hom sien? Ek sien hom. Ja, daar is 'n lekker beter baber. Hoi. Kom maar. Ja, ja. Dit weer hy. Vasgesuig. Assai. Wel daar. Kameraman help. Assai. Valrivier, Komando Drift Barber. Hierdie is letterlik my tweede vis wat ek uitkry. Geen hakke nie. Ek vang hierdie karp meer as die barbers op hierdie stadium. Maar wat 'n voorreg.
Roan, dank je dat je me naar hierdie plek gebring het. Ja, Barbara, ek het so gedink. Ek het Barbara. Ek het sy ma, ek het sy kind. Kielat. Jy gesê dit voel soos ene. Hy spring weer in. Ja. Uitsa. Kom ons laat hom gaan. Nog een. Oh, hier is een baie kleintjie. Maar een vis is een vis. Ik ga weer een beetje gaan jump. Net nog daai kan. Ja, gij die weer so klein. Hy, die kameraman het hom weer vir ons weggesteek. Nou weer, ons moet sukkel. Van zo net hier. Oh, ja. Waar is hy? Kleintjes moet ook gevang word. Ja, mooi. Gezond. Mooie karpies. Kom ons het om terug. Vang ons nog een. Sy. Ek het vir julle nou gewys waar een wat ek nou gevang het. Wat ek gedoen het, ek het net die boonste hoekie afgehaal, want ek voel al is by my 'n bietjie haakplekkie voor by my. So ek het die boonste een afgehaal. Wonder hoe engel ek 'n legend floutie en 'n lekker grove deeg. En hierdie een druk ek nie terug nie, hy byt gewoonlik op hom. En dan hierso hengel ek my ultimate favorite kombinasie. Ek hengel hierdie een in enige dam, maak nie saak waar ek is nie. Sperre by, maar ek sit regtig nie baie op nie. Net so. Saam met tag. Net so druppeltjie. En legend. Nou legend is ek nie bang nie, ek kan hom maar 'n bietjie gooi. En dit was dit. Dan sit ons sommer weer terug, ook maar net so bietjie meer as die helfte van die rivier. En dan, hulle vat regtig nie lank hier om te byt nie. Enig iets van 5 tot 7 minute. Dan bekry ons die visse. Nou, hy twee visse so na mekaar gemaakt, so ek doen maar net weer die sel as wat ek nog die hele tyd doen van vanoggend af. Ek het nou net die springwurm afgehaal, want ek het die baber op hom gevang en ek wil nie nou graag die baber op hom vang nie. So ek het net die springwurm bo geruil vir 'n legend floutie. Nog steeds chop chop en sniper op die bal.
rondje, rondje. Ik denk ons moet nou, we gaan Eriks opzetten. Azai, kom maar nu drifkarpie. Ons het nou al een hele klompje van hierdie gevang. Ik heb nou vir Roan gesê, het is nou tyd om die groot goeders bietjie uit te haal, bietjie die harde aase. Ons gaan nou een pit of twee traai. En I was rudely interrupted with a real run. Lekker! Stok wegvat, net nou is het weer my skop. Is daarom die keer op die bestel die sien, dan krijg ik hem uit. Ons herhaal ons oor en oor, maar daar is niks wat soos 'n rivierkap stoei nie. Maak nie saak hoe klein hy is nie, hy boks nog steeds vir jou lekker. Zijn jullie? Ik heb nu oorgegaan daar na Gumtree Pit, Toon Series Gumtree Pit. Een op elke hoek, terug in die bol, met Double Pine en Bass V2 op. Beetje langer geleden, maar het voel rarig soos een baie beter vis. Ons sal nou maar sien as hy nie net is. Hierdie rivierkarpies is baie bedrieglik. Jy sal dink hy is groot en dan sit eindelijk maar net een gezonde jong karp. Ons gaan nou vir Roan vra om vir ons hierdie ouetjie te net, aangesien ek nie vir hom mag help nie. Kan hy maar vir my help. Babers het bietjie stil geraak. Ons sal nou kyk om hulle ook weer in die gang te probeer kry. Ik ga nou hierdie stok al boop jou vlok sal. Dan loop hy weer. Daar is hy. Wat so val of hier karpie.
die wat ik nu gegooid heb met die verre bij. Kijk in Legend. En hij is nu heel rechts, hij is op pad. Hou op stadse kant toe. Ik denk dat hij die koelte in die boom of iets. Ik denk nee, nee, kom niet, blijf nu kant toe gaan. Dat is ook een obstructie zo bij die boom. Ja, dat kan. Haas hy jylle. Nog een double up. Jan, ek denk die wat deurgekom het is maar die pineapple by TCP garlic. Definitief. En die gumtree pitte, waar ons die meeste visse opgekry het. Wat een fantastische dag. Ja, sorry, ek kan net vir julle sê, wat een voorreg om hier te kan wees. Ons was regtig bederf met verskriklike mooi vis. Ek het een mooi baber gevang. Definitief die grootste karp vir die dag gaan na Roan. Ek het die baber gevang. Ek wil sê soort soek soort, maar ek weet nie of het so'n goeie idee is nie. Maar ja, regtig, ons het mooi karpe gevang. Kombinaties wat vir ons gewerk het. Ons het nie nodig gehad om baie kombinaties te gooi nie. Die vis was hier vir die donderdag. Enige tyd kom ek weer terug hier naartoe. Was hy jylle as jylle hier kom? Ek het om. Toe kom ons die nette gebruik. As jylle hier kom, try dit. As ek sê dit het vir ons gewerk, ons het regtig baie vis gevang. Dit was een fantastische dag. Ja, Jan, dankie dat jy saam met ons deel was op hierdie episode. En dankie dat jy bykie gedeel het met ons kykers en so aan. Ons waardeer het. Ja, is net een plesier. As hy jylle, tot die volgende een. Stuive lijne. Goed gaan.